Ons kuier vandag saam met Andreas Greef van Vleis Sentraal Eiendomme. Baie welkom, Andreas. Dankie, Annelie. Kom ons begin by die begin. Wat is dan miskonsepsies oor die verkoop van 'n plaas eiendom? Ja, ek dink, ek sal so sê, een van die grootste goed wat enige verkoper eintlik doen, ek ingesluit, en jy kan jouself toets daarop. 'N verkoper dink altyd sy grond is meer werd as wat dit is. En ek het daar self fout gemaak en toets jouself. Gaan kry 'n idee wat jou grond werd is, gebaseer op wat jy gehoor het in die omgewing. Nie dat jy kan gaan op dit nie, want dit is eintlik regtig hoe jy die op die waarde van 'n grond kom nie. En dan kry jy waardeerder. Kyk, vergelyk die twee en kyk hoe ver jy uit is. Maar dis waar ons inkom op die einde van die dag om daai regstelling te laat gebeur deur om aan te bied vir die openmark sodat almal kan kompeteer op 'n gelyke vlak en bied tot die hoogste moontlike prys. By 'n veiling, alles gebeur redelik onmiddellik. As daai hamer geval het en daai kooptransaksie is geïnisieer, wat is die prosesse wat daarna ontvou? Om by 'n veiling te koop, moet onthou 'n verkoper is onder druk, net soos 'n koper onder druk is om te koop. 'N veiling is 'n baie vinnige proses wat jy kan gebruik om 'n eiendom vir die hoogste moontlike prys te verkoop vir wat die mark nou bereid sal wees om te betaal. So as jy jammer geval het, moet jy 'n deposito neersit. Jy moet afslaaskommissie betaal bo op die koopprys. Jy het dan waarborge tydperk van 45 dae. As jy nie waarborge lewer in daai tydperk nie, ons gaan nie net jou geld vat en hardloop nie. Ons probeer die ding maak werk en ons sal met jou gesels en selfs al moet ons met die banke gaan gesels om te hoor of ons jou kan help of nie, dan sal ons dit doen. Hoe kan mens verhoed dat daai leningsproses nie reg afspeel nie? Jy kan altyd beplan en soos die boere maar goed is met beplanning, kan hulle vooraf met die bank gaan gesels. Hulle kan met hulle ouditeur gaan gesels en hulle finansiële state in orde kry. En moenie net by een bank gaan aansoek doen nie. Ek weet jy is dalk loyaal aan 'n spesifieke bank, maar doen jouself 'n guns en gaan doen aansoek by ander banke. Jy sal verbaas wees, die ander banke is ook oop vir besigheid en hulle sal dalk vir jou 'n beter koers gee. Uit Vleis Sentraal Eiendom se oogpunt uit, hoe besluit julle watter eiendomme julle graag sal wil bemark en verkoop? Dit is 'n baie goeie vraag en dit gaan wedersyds. Dit is nie net die verkoper wat dit vir ons wil gee nie, maar dis ook van ons kant af of ons dit wil aanvat of nie. Ons kan nie bekostig om eiendomme aan te vat wat oorprys is nie. Die alternatief is 'n ander eiendom wat ons kon aanvat wat wel reg geprys is en wat gaan verkoop. Drie dinge moet in plek wees vir 'n eiendom om suksesvol te verkoop. Die prys moet reg wees, dis baie belangrik. Die verkoper moet wil verkoop. Jy moet nie net die mark wil toets nie. Ek bedoel jy moet wil verkoop en dan kan ons jou help. En die laaste een is die eiendom moet verkoopbaar wees. En as daai drie bymekaar is, dan staan ons dit tussen 'n 80 en 100% kans om die bate van die hand te sit vir 'n goeie prys.